Goeiedag, sê my Home Choice Blankets is Frank Caesar, die trots geborgde beefblok in my own insurance. Ja, ek kom môre pad toe op die witlyn. Nou julle wat nou ystervark ken. Ystervark is daai dier met die klomp penne. Ja, julle kan die wat nou die ystervark ken, die kan vir ystervark op Google. Ja, ek weet julle Kaapse mense, julle stede mense ken 'n ystervarkie. Maar ons Karoo jakkals ken ystervark. Ja, nou hierdie as die ystervark se rug, sy vel, ja. Kom ek sê dit is sy vel. Nou ek sies wil vandag vir julle wys hoe bring 'n mens hierdie vel pad se kant op die witlyn. Soos julle kan sien, die vel is nog so 'n bietjie vuil. En ek het so 'n bietjie suurwatertjies gevat om hierdie vel 'n bietjie te skuur. Ja, ek wil hom net so 'n bietjie skoner kry. Soos julle kan sien, is amper nou hierdie vel het mop. Maar dit is nie moppie. Home Choice, dit is nie moppie. Bly in julle se baan en kom pad se kant toe op die witlyn. Yes. So wat jy nodig het om die vel, wie julle een ding van hierdie vel eet Kaap toe. Kaap toe, mami. Annie Koepe. Jou gaan spend. Ek verlieg nie. Ek verlieg nie. Nie is jou nanas. Nou, my Home Choice. Een ding van hierdie vel eet Kaap toe. Ek gaan dit vir julle wys. Hoe sit ek vir hom op en hoe bak en brou ek hom en hoe bring ek hom pad se kant toe op die witlyn. Ja, soos julle kan sien, die helfte van hierdie, ek kan nog nie sê moppie, maar die helfte van die goedjies kom nou pad toe. Ja. En los nog my naels, ek moet nie vir my vra, Ziza, waar is jou ander naelsie? Bly in jou baan. Ja, it's up to me and down to you. Nie vir my vra nie. Ja, die ander naels van my is weggewerk. Ek is 'n hardwerkende vrou. Nou noem my sê, Ziza, omdat jy nou hardwerkend is, moet jy maar nie die naels opsit nie. Hey, fisiek. Ek doen ook mos, van my word ook mos geboek. Ek moet ook daarom mos lyk soos 'n mens. 'n Mens, 'n mens. Right! My Home Choice, dis hoe hy lyk. Ons gaan hom nog verder pad toe bring. My Home Choice, soos julle kan sien, daar is die eie vir julle lekker bruin. En ek gaan nou vir julle die velpad se kant toe bring. Die eie is nie gebrand, die bly in julle se baan, hy is lekker bruin. Ons gaan nou die velpad se kant toe bring. Woe! Annie Cooper! Jou gaan, Spence. Guys, daar is die vel. We gaan lekker gaan na die by Ziza se huis. Kom aan, zie! Jou yster. My Home Choice. Dis hoe die vel lyk. Die vel kom lekker deur soos donder weer. Hy is nou nie wit skoon nie, maar hy kan nie anders skoon kom as wat hy nou lyk nie. Bly jy net in jou baan, wag vir die eindresults. Gooi so 'n bietjie water en laat hy gou so in sy eie versekering instap. Yes. Kom aan, zie! Jou yster. Julle wat nou ystervark ken sal nou weet waarvan ek praat, ja. Maar julle wat nou nie ystervark ken, julle sal nou nie weet waartoe is ek in staat.